Wat moet je met mijn plan vinden te komen op? Was ist das super? Noch? Hallo! Jemand klemmt. Oh Gott! Ja. Was? Hallo! Was ist das für ein... Er ist geslijt! Klim uit hem van julle. Ons hoek weet nie. Hy kom hou die venster oop en julle kan. Weet jy wat gaan gebeur? Weet jy wat gaan doen? Ek gaan jou so vat, so, dan gaan jy jou been optel. Ek gaan net jou weer lig. Sit die been op. Sit die been op. Ook was my voet gebroken. Hy klop gesteek. Hy wat my hoog weer. Gaan net vol. Go! Ek heb ook, ek wil twee op was het. Hou nu die venster oop. Okay, go, so far. So okay, I'll see you fucking help me. Wie? Moet jy klim? Nee, maar hoe? Was die reverse soos ek? Reverse? Reverse en dan klim jy. Nee, reverse. Jy doen het fucking verkeerd. Draai om. So. Ja, dan druk jy so op. Druk op, stop het vir die goed. Was jy is weak, ou. Moenie afklim nie. Moenie afklim nie. Jy sal bank is vrekte. Go, go, go. Asai. Ja, maar hou net aan, jy moet nou neem as ek ook uitklim. Go, Bas. Ek steek in my hond aan. Jy moet my fucking help. Ek fucking weet nie, help my nie. Go dear, go. Ek kan nie hier volk verweer kom. Gaan hier met jou hol uit. O, hier is dier. Ja. Go. Hoekom? Moet nie my voor laat dan. Hy sit vast. Moet nie iemand met my vang hier so. Spring met jou vet gaan dood, ons kan krakkers doen. Chicken rooi word hy. Okay. Okay, gaan ons baie goed. Ja, goed van ons aan. Thanks, Jane. Sjap, sjap, jong. Nie op en neem. Is dit my, ek dink. Ja, dis jou. My pet en my foon. Waar is my foon? My pet. Hoe de fuck ga je nou uit? Ons is gestrefd, weet je. Ik heb jouw pokken poepen gelaten vast. Druk om deur het werk. Trek hem in mijn hoofd. Ja, stop het vooruit dingetje onder jou been als je uitspreekt. Ik rooi worden. Au, mijn kop. Kom. Wacht. Goed, oh, gewoon op het doen. Ga tappen, tata, rikkes, kom. Is dier, en ons is dier. Maar is dat ons gekiet geweest, dier, allemaal dier hier die venster. Basie is dik, ou.